Verlede jaar het ons vir Bridget, beter bekend as Bridget Liver Transplant dos Santos, ontmoet. Bridget het dringend 'n leweroorplanting benodig, 'n operasie wat ongeveer 'n miljoen rand sou kos. Bridget se storie het almal se harte geraak, soveel so dat honderde donasies gemaak is en in besonder twee anonieme persone wat onderskeidelik 'n 100 000 en 600 000 rand bygedra het. Te danke aan almal wat gehelp het, het Bridget genoeg geld vir die operasie ingesamel en het sy vroeg in Oktober haar leweroorplanting gehad. Ons het by Bridget en haar ma Maritjie gaan inloer om uit te vind hoe dit nou met Bridget gaan. Dit is 'n baie sterk paadjie wat voor lê. Ons is omtrent 90% nou waar ons nie was nie. Wat ons, ek dink mense het getwyfel, maar die Here was daar vir ons gewees, sterk gewees. Ons het vertrou, ons het gebid. Kettinggroepe, kerke, mense, ouma, oupas. Het ons sterker gemaak en ons het nog 'n entjie om te gaan. Bridget is sterk. Sy is by die huis. Net 'n dankie te sê aan al die mense wat vir ons geld geskeer het. Ek dink hulle is engele. Hulle weet nie wat dit vir ons beteken dat daar iemand is wat so goed kan wees, wat vir ons daai geld kan skenk om my kind se lewe te kan red nie. Ek is baie dankbaar, baie, baie dankbaar. Die donor het vir my dogter 'n nuwe lewe gegee en sy sal haar lewetjie uitlyf voor dit en vir ander mense wys wat is vir haar gegee en dit uitdra aan ander mense, dat hulle kan sien wat se tweede lewe my dogter gekry het. Vir my as 'n moeder, ek kan nie genoeg dankie sê nie. Ek het 'n tweede dogter, 'n nuwe dogter wat 'n nuwe lewetjie kan voorgee en sy gaan die beste daarvan maak. Ek kan nie genoeg sê dankie nie. In die begin was ek bang, want almal raak bang en ek was baie bang en soos die tyd aangeloop het en aangegaan het, was daar mense en familie en vriende wat saam met my gestaan het, by my gestaan het 24/7 en hulle het my moed opgebring. En wat ek nou voel is baie goed. Die mense wat ek van geen kant af ken nie, dis soos awesome om te weet dat hulle soos vir my omgee, maar ek ken hulle nie eers nie. Maar dit is eintlik, dis 'n baie goeie gevoel, dis 'n warm gevoel in my soos wat ek het as ek daaraan dink, dat ek soos, daar is mense wat omgee. Vir almal wat my gehelp het deur die situasie wat ek nou deur is en al daai dinge, en ek sê net baie dankie dat julle by my gestaan het en dat julle vir my omgee. Al ken ek soos niemand nie, ek wil net baie dankie sê, ek waardeer dit baie en vir al die mense, die familie wat vir my 'n tweede kans gegee het in die lewe. Ek is baie dankbaar daarvoor. Ek weet nie hoe om genoeg dankie te sê nie. SMS vat my hand na 42539 om R30 by te dra. Donasies is eenmalig. Besoek ook die Vat My Hand webtuiste vir meer inligting en volg ons op Facebook.